Wat 'n heerlike voorreg om saam met jou vanoggend weer rondom die woord te kuier en ek glo ek het 'n uitdaging wat ek aan jou wil rig vanoggend. Ek is baie dankbaar dat ons die voorreg het om mekaar in die oë te kan kyk en saam na die woord te gaan en saam te ontdek wat die Here vir ons wil sê. Ek wil graag met jou vanoggend praat oor die 5 fases van geestelike groei. Die 5 stasies stoppe op hierdie trein se reis. 5 fases van geestelike groei. En ek wil graag begin deur saam met jou te lees uit Efesiërs 2. Kom ek lees en as jy jou Bybel by jou het, blaai saam met my. Paulus praat met die gemeente en hy sê vir hulle, en julle het hy lewend gemaak wat dood was deur die misdade en sondes. Ons was dood in sondes en misdade. Waarin julle tevore gewandel het volgens die loop van hierdie wêreld. Net soos die mense in die wêreld het ek geleef. Volgens die owerste van die mag van die lig, van die gees wat nou in die kinders van ongehoorsaamheid werk. Ek is nie net ongehoorsaam nie, ek word beïnvloed deur demoniese magte. Dis hoe ek gelewe het. Nou sê Paulus, ons was dit. Maar nou sê Paulus, nou is ons en hy lei ons verder. Ons wie ons almal, onder wie ons ook almal vroeër gewandel het in die begeerlikheid van ons vlees, toe ons die wil van die vlees en van ons sinne gedoen het, van ons vleeslike begeertes, en ons was van nature kinders van die toren, net soos al die ander mense op aarde. Maar God wat ryk is in barmhartigheid, het ons deur sy groot liefde waarmee hy ons lief het, ook toe ons dood was deur die misdade, lewend gemaak saam met Christus, uit genade is julle gered. Met ander woorde, Paulus beskryf my, ek was, maar nou is ek. Wat was ek gewees? En wat is ek nou? En ek wil met jou praat oor die absolute dringendheid van die wedergeboorte. Hierdie man wat in sonde en in opstand teen God en in gehoorsaamheid aan demone geleef het, Kornei van die kerk, moes 'n nuwe natuur ontvang. Ek moes sterf van myself en wedergebore word. Ek moet 'n tweede geboorte ontvang sodat ek 'n tweede kwaliteit lewe kan lewe. Ek was geestelik dood. Ek het geen belangstelling gehad in God en sy dinge nie. Ja, so nou en dan kerk toe gegaan. Maar dit het nie vir my saak gemaak nie. Nou is daar 'n eis, Johannes 3 vers 3. Nikodemus kom in die middel van die nag en hy sê, Here, ek is mal oor die wonderwerke wat u doen. En Jesus kyk hom stip in die oë, glo ek. En Jesus sê vir hom, weet jy, die wonderwerke is great. Vir mense wat blind is om te sien, vir krepeles om te loop, dis great. Nikodemus, die groot ding wat jy nodig het, is om 'n tweede geboorte te ontvang. Jou ouwe natuur moet plek maak vir 'n nuwe natuur. Daar's die eis van wedergeboorte. En die oomblik wat ek wedergebore word, net soos die natuurlike babietjie gebore word, is ek 'n nuwe mens. Ek is 'n nepios, ek is 'n baba. In Galasiërs 4 vers 1 en 2 kom Paulus en hy praat met die gemeente van Galate en hy sê vir hulle, selfs al is jou pa 'n koninklike, selfs al is jou pa die skatrykste mens op aarde, terwyl jy 'n nepios is, hy praat van 'n baba, maar die Griekse woord is nepios, wat verwys na 'n doek, nappy. Terwyl jy 'n doekdraer is, al is jou pa die koning van konings, het jy geen gesag nie, en jy is onderhewig aan allerhande reëls van mense wat jou groot maak, van mense wat toesig hou oor jou. So, hier is my eerste vlak van lewe. Ek word wedergebore en ek is 'n baba. Kom ons kyk gou na die werklikheid van my babaskap. Ek het geen geestelike gesag nie. Nommer 2, ek is steeds in slawerny. Ek word steeds deur my vlees gelei en ek praat van I, me, my. En dit is die onheilige drie eenheid. I, me, my. Ek en myself. Ek is onkundig aangaande die woord. Efesiërs 4 vers 14 sê Paulus, ons was so onkundig toe ons babas was, ons is rondgeslinger deur verskillende tipe leringe. Nou is daar eise aan hierdie baba. Daar is die werklikheid van my babaskap, maar daar is eise aan my. En ek kan onthou 1975, het was so pas 47 jaar gelede wat ek my lewe vir Jesus gegee het. Ek kan onthou hoe ons moes leer, ek en my vriend of vriende, ons leer om gehoorsaam te word aan die woord, want tot nou toe het ons volgens ons begeerlikhede en volgens ons drange gelewe. Romeine 6 vers 6 sê Paulus, ek dien nie meer die eise van my vlees nie.
Ek word gehoorsaam aan die woord. Ek leer Heilige Gees respekteer. Galasiërs 5 vers 16. Ek leer die woord respekteer. Ek leer Heilige Gees. Hierdie babietjie het 'n nuwe kwaliteit lewe. My eie begeertes neem tweede plek. En een van die eerste uitdagings wat ek ontvang, is die doop van die gelowige. Ek was 3 weke nadat ek my lewe vir Jesus gegee het, gevul met die Heilige Gees, en die eerste drang wat ek daarna gehad het, was om deur die doop water te gaan, en Jesus te gehoorsaam. Jy sien, dis die eise aan 'n baba. Dis nie vir volwasse Christene nie, dis sommer eerste baba trekies. Die tweede fase waar ons gou wil stilstaan is, die Griekse woord paideion, ons noem het 'n kleuter, en dis die ouderdom van omtrent 2 tot omtrent 12 jaar oud. In hierdie fase in my lewe, Matteus 19:14, sê Jesus aan die disippels, hy praat met hulle oor hulle babas, gaan julle vir altyd babas bly? Jy sien, in hierdie tweede fase, paideion, in hierdie fase, ek het 'n seentjie hier met 'n, jy kan sien, is 'n stoute mannetjie. Ek ontdek my eie wil. Hierdie is 'n tyd vir dissipline. Hoor wat sê Salomo in Spreuke 13:24. Wie die roede terughou, haat sy seun. Maar hy wat sy seun lief het, besoek hom met tugtiging. Met ander woorde, daar is 'n fase in hierdie kind se lewe. Nou dat ek 'n kleuter is, ons sê hy's 'n kleuter en hy's 'n peuter. Hy vat aan alles, hy leer alles ken, hy ontdek nuwe dinge. Maar in hierdie stadium het hy dissipline nodig. En Salomo sê, as ek nie my kind tugtig of my kind dissiplineer of my kind lei nie, dan haat ek my kind. In hierdie fase ontdek ek my vader. Ek leer my geestelike vader ken. In 1 Johannes 2 vers 13, kom Johannes en hy praat met ons oor ek en God begin dinge saam doen. Ek begin sy wil uitvoer. Maar ek wil 'n deurtrek na jou fisiese lewe ook. Ek wil vir jou sê, dis 'n stadium in my lewe van 2 tot 12, wat ek my eie fisiese vader leer ken. En hoe stoei ons vir die res van ons lewe as ek en my geestelike vader nie 'n verhouding het, en ek en my fisiese vader nie 'n verhouding nie. Ek ontdek en leer die woord ken in hierdie tyd. In 1 Johannes 2 vers 17 leer ek om die wil van my vader te doen. Nie meer my eie wil nie. Ek leer om tyd te spandeer met my pappa, Hebreërs 12 vers 7. En ek wil vir jou sê, die behoefte aan vaderskap, geestelik en fisies, is in hierdie stadium uiters belangrik. Nou kom ek by die derde fase en dis teknon. Teknon klink soos technikon. Dit beteken ek is nou 'n student. Dis van die ouderdom van 13 tot, kom ons sê, 25. Ek leer nou dinge, Johannes 13 vers 33 en Lukas 22 vers 24, kom Jesus en hy leer sy disippels oor 'n kwaliteit lewe wat hulle moet aanneem. Jy sien, hierdie is 'n nuwe fase in my lewe. Op 13-jarige ouderdom, tussen 13 en 17, gaan die Joodse kind, die seun, gaan deur bar mitzwa. Hy word voor die vergadering van die dorp, word hy deur sy vader stap saam met hom in 'n vergadersaal in, en sy vader sê hardop, my geliefde seun, in wie ek welbehaag het. In hierdie stadium gaan die dogter deur bat mitzwa. En hoe klink hierdie woorde vir jou? Klink dit nie vir jou bekend? My geliefde seun, in wie ek welbehaag het. Hierdie woorde kom uit die hemel toe Jesus deur Johannes die Doper gedoop is. Dit was Jesus se bar mitzwa. Van 13 tot 25 word ek opgelei om verantwoordelikheid vir my pa se besigheid oor te neem. Ons praat van Levi and Sons. Dit was net 'n Joodse gebruik dat die seun gaan kom en pa se besigheid oorneem. Nou is dit interessant dat Jesus se disippels was op hierdie stadium, hulle reken tussen die ouderdom van 17 en 22. Met ander woorde, hulle was in 'n tyd van teknon. Hulle was leerlinge, hulle was studente. Johannes 13:35. Ek leer in hierdie stadium om Heilige Gees en woord te respekteer. My eie belange op die agtergrond. Wat sê u vir my? En dan in Romeine 12 vers 2 sê Paulus 'n uiters belangrike ding. Hy sê, ek vervang my ou gedagtes
met goddelike gedagtes. Dis die, hy noem dit die vernuwing van my gemoed of die vernuwing van my gedagtes. En in hierdie tyd moet ek myself ondergeskik stel aan leraars wat my die woord kan leer. Ek kan dit in 'n selgroep ontdek, ek kan dit in 'n gemeente ontdek. 1 Korintiërs 4 vers 14. Dan die vierde stap of die vierde stop wat ek in hierdie reis met Christus het, noem ons seunskap, goeios. Kom ons gaan terug na Galasiërs 4. Hy sê eers, ek is 'n nypios, ek dra doeke, ek het geen gesag, ek is ondergeskik aan mense wat my oplei en mense wat my opvoed. Hy sê, maar wanneer ek tot volwassenheid kom, dan word ek, nou ons Bybel sê ongelukkig geseën, maar die Griekse woord is goeios, wat verwys na die seun na bar mitzwa, die seun wat rekenskap kan gee aan sy pa, wat rekenpligtig staan teenoor sy pa, dis 'n seun wat verantwoordelikheid geneem het. En hierdie is 'n periode in my lewe waar ek Christus manifesteer, my lewe vertoon Christus. Ek is nie net meer 'n kind van God nie, ek is nou 'n volwasse seun, Romeine 8:14. Mense kan Jesus in my handel en wandel raak sien. En ek manifesteer die vrug van die gees. Galasiërs 5:22. Jy sien Galasiërs 5:17 tot 21 kom leer ons oor die vrug van die vlees. Dis hoe ek was. En basies gaan alles oor gebroke verhoudinge. Nou kom hy in Galasiërs 5:22 en Paulus kom praat oor die vrug van die gees in my lewe. En dit praat van liefde en nederigheid en alles praat oor herstelde verhoudinge en ek kom speel 'n rol as 'n goeie, as 'n volwasse seun, as 'n verhouding mens, 'n verhouding met my pa, 'n verhouding met my ma, met my boeties, maar ook met vriende, ook met 'n gemeente, ook met 'n selgroep. Dan die laaste stasie nommer 5 is teleios. Teleios of volwassenheid. In 1 Korintiërs 2 vers 6 en ook in Matteus 28 kom praat Jesus, julle moet volmaak wees soos julle Vader in die hemel volmaak is. En die woord wat hy hier gebruik keer op keer op keer is die woord teleios. Wat beteken hierdie woord? Hierdie woord verwys na iemand wat op reis was en die einde van sy reis bereik het. En in my eie geestelike reis, as ek die einde van my reis bereik, beteken dit eenvoudig net, ek is volwasse. Ek het 'n manifestasie van die lewe van God, omdat ek die einde van my reis bereik het. En wat hiermee saamgaan, is nie net vir my eie trotsheid, om vir mense te kan sê, kyk wie's ek nie. Hoor wat sê ek, iemand wat die reis voltooi het en in staat is om ander te lei om hierdie reis op te neem. En dit is amper soos vaderskap, dit is amper soos ek neem verantwoordelikheid vir jong kinders se lewens. Kom ek gee jou gou 'n prentjie. Saterdagoggend, ek en pappa wil gou gaan inkopies doen. Ons kom by die motorhuis, maak die motorhuis oop en hier staan die motor met 'n papband. Ek is 12 jaar oud, ek het nog nooit in my hele lewe 'n band vervang nie. Ek weet nie hoe word dit gedoen nie. Nou kom pappa, hy maak die kattebak van die motor oop. Daar haal hy die domkrag en hy haal die wielsleutel uit. En nou kom pappa en hy hys die kar op met die domkrag. Hy wys my waar om die domkrag te plaas. Pappa modelleer die vervanging van 'n spaarwiel. En dan vat pappa hierdie gereedskap en dan maak hy die wielboute los. Nadat hy 2 van die 5 losgemaak het, sê hy vir my, "Alright, kon hy, maak jy die ander 3 los." En dadelik sit ek my hande en pappa wat teleios, hy die einde van die reis bereik, hy's volwasse, stel my in staat om iets te kan doen wat ek nog nooit voorheen gedoen het nie. Ek leef in staat om Christus te vertoon as ek dit weer geestelik kan maak. Kolossense 3 vers 14. Die woord teleios word 19 keer in die Nuwe Testament gebruik om te verwys na iemand wat die reis voltooi het. Volwassenheid, luister mooi vanoggend. Ek kan slegs aangee, ek kan slegs oordra wat ek reeds binne in my lewe het. Wanneer Petrus en Johannes by die kreupelman kom sê hulle, wat ons het, gee ons aan jou.
As ek dit nie het nie, kan ek dit nie vir jou gee nie. As ek nie weet hoe om 'n wiel te vervang nie, as ek nie weet hoe om 'n domkrag te gebruik, kan ek dit nie vir jou leer nie. As ek nie geleer het hoe om die woord te respekteer, hoe om Heilige Gees te respekteer, kan ek jou nie verder lei nie. Ek kan dit nie deel van jou lewe maak nie. My appel aan jou vanoggend, geliefde. God soek groei van babaskap na teleios. 5 fases van groei. Kan ek jou vraag vanoggend, as jy so na my geluister het, waar bevind jy jouself op hierdie geestelike roete? Is jy nog 'n babietjie? Is jy dalk al 'n paideon, 'n kleuter? Is jy dalk 'n tekna, 'n student? Is jy dalk goeios, al 'n volwasse seun? Of is jy al 'n vader wat seuns kan lei? Waar staan jy vanoggend? Jy sien, ek en jy neem verantwoordelikheid vir ons eie lewe. Dis nie die kerk se funksie om my te forceer om iewers te beland nie. Die kerk kan my lering aanbied. Ek moet dit assimileer, ek moet dit deel van my lewe maak en groei. Kom ek en jy bid saam vanoggend. Ek wil jou uitdaag voor die Here. Ek wil jou uitdaag om eerlik te wees, om te erken waar jy vanoggend is. Of jy 'n jong mens is of jy 'n volwassene, ek het met 2 jong mense hierdie week gesit wat hierdie vraag vra: "Waarheen is ek op pad? Waar is ek met my lewe?" Dis nugter. Dis nugterheid om te erken waar jy vanoggend is. Want God, Jesus Christus, stel belang om jou verder te neem. Kom ons bid saam. Bid sommer saam met my. Sê: "My Vader, ek wil graag 'n seun wees op wie U trots is. Heilige Gees, ek wil so in verhouding met U staan, dat U die lewe van Christus in my kan manifesteer en deur my kan vertoon. Ek wil so graag 'n dader van die woord wees en nie net 'n hoorder nie. Ek wil so graag in my gebedslewe in 'n plek beland. Ek wil so graag in die gawes van die Heilige Gees funksioneer. Ek kom vra U vanoggend, help my om eerlik te wees, om te erken waar ek is. En Here, vat my by die hand en lei my verder, want ek weet, U droom is dat ek hierdie lewe sal manifesteer. Dankie dat U dit vir my gaan doen, Here. In Jesus naam. Amen."